Hallo julle, ek hoop dit gaan goed. Ek het weer 'n boodskap vir ons jong mense. Ek wil graag hê ons jong mense moet na die boodskap hierna luister. Ek weet ons jong mense wil nie aan die goed luister wat ek sê nie. Baie van ons ouers wil ook nie die goed hoor wat ons sê nie. Maar ek sal nie stop om te praat oor die goed nie. Want as 'n jong man het ek self deur baie van die challenges gegaan. En dit was nooit net gewys nie. Ons deel almal different daarmee. Maar die toevlug, ons toevlug is nog altyd net een way en dis na die Here toe. So ek hoop en vertrou ons almal vind waarde in die boodskap hierna. Luister die boodskap hierna. Goed gaan. Ek is 'n ex-gangster. Ek is 'n ex-drug addict. Maar ek is hier vandag om u van al daardie dinge te vertel nie. Ek is hier om u te vertel die goedheid van die Here, want dit was nie altyd so nie. As ek my mylpale moet oprig en die pad aanskou waar die Here my langs gedra, kan ek sê dis genade bo genade. Ek moes al dood gewees het. Maar dank sy genade. Die Here het geweet dat 'n jong man vanaand in Eston Park wat hierdie boodskap moet hoor. Die mense het gesê dat sal niks van jou kom nie. Jy sal maar net so tronk in en tronk uit. Jy sal maar net so drug addict wees soos die en soos daai. Maar vanaand het gekom met 'n blye boodskap dat die Here kom om te verlos en te vergewe. Jesaja said, "No weapon that formed against me shall prosper." Those weapons were formed, but they didn't prosper. Die wapen was teen jou opgerig, maar dit was nie uitgevoer nie. Hulle het gesê daar gaan niks van jou kom nie, maar tog gaan jy uitstyg uit jou omstandighede. Hulle het gesê jy gaan maar net so weer beter wees as jou pa. Ek is vanaand hier om 'n jong man te boodskap en te sê dat jy 'n keuse. In hierdie lewe het jy 'n keuse. En 'n keuse gaan bepaal waar jy op die einde van die dag gaan bevind. Vandag staan ek hier meer as 'n oorwinnaar, gered deur genade. En ek sien nie eens kans om om te draai nie, want die Here is te goed aan my en die Here seën.